Moren Dicker. Wonderlijke zaterdagochtend is het niet. Heb jij al gewonder? Hoekom is dit dat ons so sukkel, ons wit Suid-Afrikaanse mense, omdat ons nie besluite kan neem nie? Ons het altyd 'n gedagte om iets af te kraak wat iemand anders te doen wat werk. En as ons terugkyk, dan sien ons hierdie persoon het sukses gemaak en ons vra onsself af, hoekom het ek nie ook maar probeer nie? Nou kom ek sê gou vir jou, ek is oom boom. Saterdagoggend, ek is hier. Ek vat die tyd om vir jou te sê, daar is 'n program wat werk, daar is hoop vir jou. Die Legacy program het my lewe verander. Dink net vir 'n oomblik, hoe sal jy voel as jy ekstra 20, 30, 40 duisend rand 'n maand in jou bankrekening het? Boonbehalwe jou normale goed wat jy het om te betaal. Dis net 'n buffer, jy kan jou lewe verander. Of is 'n ekstra geldjie om te doen wat jy wil doen. Jy kan vir jou kinders gee, jy kan gaan vakantie hou. Dink net daaraan. Vir 'n oomblik, dink net. Word wakker, dink. Die lewe is besig om te verander vir almal van ons. Werk is skaars. Ons word benadeel deur die bedeling in die regering. Jy kan gaan werk soek, jy kan op LinkedIn gaan, jy kan doen wat jy wil. Aan die einde van die dag, oom Boom sê vir jou, doen iets hier op die kant, probeer stadig, begin. En jy sal my bedank. Julle op die plaas, ek groet vir julle en geniet die koffie. Lekker oggend vir julle, ne? Tot ziens.